My naam is Lou Venter en ek speel die rol van Lucas Passon in Confetti. Lou, kry het reg daar so baie vrouens rondom jou ver. Ek betaal hulle. Casper de Vries, al is hy amper net 4 voet hoog, is vir my 'n reus. Ek kyk op na hom. Ek dink hy's 'n mens. Ek dink hy's 'n vrygewige, briljante, snaaks en ongelooflike man. Ek is net bly hy het nie 'n groot rol gehad nie, want anders sou dan niks van my oor gewees het in die movie. Listen, I'm ready for my close-up, dude. Okay. I'm ready for my close-up. Yeah. Nico Panaggio aan die ander kant. Onmoontlik. Onmoontlike man om jou saam te werk. Moeilike, arrogante, Griekse, getande, gespierde, katom. Weet die ou kan speel en ons ken mekaar en ons geniet dieselfde simpel, lawwe, idiotiese goeders. Ons het ons 'n bietjie van 'n traditie dat ons ons saam werk en skep ons elke keer 'n rap liedjie. So vir my om saam met hom te werk, ten spyte van die feit dat hy my sleg laat voel oor myself, dat hy so verdomd handsome en charmant is, ten spyte daarvan, is 'n fees. Hy's great. Ek wens ek was hy.